Mamma, wat kos dit jou om niks te verander nie? Ons praat so baie oor wat dit ons kos om iets nuuts te begin. Maar min mense praat oor wat dit jou eintlik kos as jy niks doen nie. Nog 'n jaar waar jy elke maand stres oor geld. Nog 'n jaar wat jy wens jy het meer tyd met jou kinders. Nog 'n jaar waar jy elke aand wakker lê en wonder hoe jy dit gaan maak werk. Dis die koste van niks verander nie. Ek sê nie die pad is altyd maklik nie. Maar ek glo dit is die moeite werd om vir jouself en jou gesin die kans te gee om iets nuuts te begin. Want oor 'n jaar van nou af wil jy terugkyk en sê ek wens ek het begin. Of jy gaan sê ek is so bly ek het daardie eerste stap gevat. Kommentaar begin en ek wys vir jou hoe gewone mammas leer hoe om 'n aanlyn inkomste te bou van hulle selfone af. Met 'n bewese blou druk, mentorskap en 'n community wat jou ondersteun.